Hoor jullie, ons staan hier zo bij Koppiesdam. Dit is hier een van die lekkerste dammen om op een vakantietijdperk te wees. Ek het hier groot geword as kind en een van die dingen wat ik altijd kom doen het as het vakantietijd was, is om babers te vang. So lekker om vir Christian en Raimano hier te hee. Ons het so bykie een dag afgevat bij die werk en bij die viswinkel en gesê, ons gaan ook so bykie vakantie kom hou en kyk of ons nie een van die groter babers kan vang. Soos ons julle na al die foto's gewys het op sociale media, het ons baie gepraat van Maximus die laatste tijd en die sukses waarmee ons met Maximus gehad het met die Promania en verskeie ander competities gedurende November, December. Maar ons is vandag hier, ek het nou die sprei ook, ek gaan nie my hande so vuil maak soos Christian en Reini, en dan het ons elkeen die gewone 50 mil, elkeen het ook net een. So nou gaan ons nou maar kyk, dit is de Battle of Maximus vandag, en ons gaan kyk wie gaan die grootste baber van. Kijk, Baron het home ground advantage hier bij Koppiesdam. Maar ek en Christian is ons bang voor niks. Ons gaan hem vandaag leren om babers te vangen in zijn eigen dam. Maar Maximus, jy kon sing in die Promanias, die Legends, ouwens, al die foto's in die tijdschriften. Het is groot, groot babers. Babers love hierdie. En vandaag gaan ons het op die proef stel. Jy weet, in Koppiesdam hier is mooi vis. Ek bedoel, ons het al stories gehoor 30 kilo's, maar ons hoop, ons kan het 20 daar uitkry. Jy weet, dan is dit al een baie, baie groot barber vir Suid-Afrikaanse water. So, en die terugvoering wat ons gekry het op die product is ongelooflik. Baie van die Legends hengelaars het groot sukses al bereik. So, vandag is het ons beurt, sorry. Maak hom net nie oop in jou huis nie. Maar ja, dit is een baie, baie goeie dip en kom ons gaan vang een bykie vis, man. Geniet die dag saam met ons, waar ons hierdie groot gevechte gaan hee met hierdie babers. Het is altyd een voorreg om van hulle aan die lijn te kry. Barberkie, nie baie groot barber vir die eerste een nie, maar hy my viskop gevat vol Maximus en hy het ons een lekker rand gegee. Ons moet hom terugsit. Christian het die eerste een gevang en hy is bezig met die tweede een. Ja, ek wil maar die beste gelaat. Ja, kyk. Hoe sê, die laatste os kom ook in die kraal. Ek wacht maar dat die bench van keer gestel word. Jy sta hierdie een van die man. Soek er hierdie dam vir nog jylle. Dat hierdie een gaan klop. Ek was in 90% van die keer van die baber die control trek en hy gaan voor en toe sê, maar hierdie een van rij, want hy nie gesien die lijn kom terug. En omdat hy met 100 gram gewig hang het, die nie maar sy counter weight, wat die hoek dan in die baber sy back vast het. So al wat rij kom doen het, hy sy control, of sy tok om optel in control en net die hoek gesien. Nou maal te rij polies van dopper as hy terugkom. Ik wil net om weer terwijl rij hierdie vis fight sê. Ons het in die vorige video vir die mens gepraat, stuur julle foto's vir ons. Ons het een nieuwe Facebook page begin, het is die Legacy Series by Baron Breed. Gaan op die page, vandag doet ons die Maximus. En as julle het dier hierdie December vakantie een paar van die mooie babers vang, mag jy sal waar julle dit vang, post dit vir ons, asjeblief, op ons Facebook page. En dan gaan ons, wanneer ons kans het, dan gaan ons dit op ons main page vir julle like. En ons al rarig julle vangste met die publiek deel, soos wat ons vangste met julle deel. Wat bitter min hengel, of kan ek het bitter min visse in ons vaarwater systeem,
wat ik had trol in gereisde toets is Baber. Ik heb een groot liefde van Baber en gesluk om ons op een gegeven moment wel rarig concentraat uitbring. Wat rarig een baie unieke reek het, jylle sal ryk as jylle om gaan oopmaak in die winkel. Dus ryk maar op en sê, maak hom maar een kant oop, want hy stink nie. Maar die wind het nou lekker begin waai en dan moet jy concentraat in die water inset vir die visse dat hulle om kan ryk. Ek sê weer een, sy varskop is altyd die beste. Maar as ons wat nou besluit het, ons gaan in die week opvang, ons het nie vars vis het nie. So al wat ons doen is, baie keer as ek gaan competeren vang, dan vries ek van die maddies vir my, of van die klein karpies. En die ding is, as jy by die huis kom en die vries om dadelijk, dan is die bloed nog redelik in die vis. En dan as jy by die dam kom, het jy daarom nog die bloedigheid, maar dan moet jy altyd maar ietsie by sit, waar die extra reek in die water in sit. As jy kan sien, ek is aan, Marwind is aan, Christian het nou net enig gekry. Het sport hier langs die dam met Maximus. Ek wil sê, let the battle be here. Ja, ek dink ek gaan my uitdruk vir jou net daar. Dit is lang van. Hier is my baby. Ek moet vir daar neer sit en dan gaan ek gauw verryk om. Wauw, wat een barber. Hy het my besig gehou vir rukkie, maar ek dink ons het hom toe in die net gekry, nee? Kijk, dit is een ding van een varswater barber, die goed fight ontzettend baie. Nou, ek het nou vir Maxi gevang, maar jy het vir Maximus. Ja, nee, hier is Maximus. Ons gaan hom nou upgrade, sê oom. Ek gaan sikkel om hierdie ene te upgrade van ry, maar ek gaan nie opgee tot hierdie eindvleekie blaas nie. Kijk, laat ek vir julle sê, hier is een seker een maklike 2 kg karpie sy kop aan, so hier is een meneer van die kop aan. Ek kan so'n bietjie getimmer, bietjie sachter gemaakt en hom geflat met Maximus. En hy hardloop soos 'n stoomtrein. Hy buig hier die Aero XTR, met vir jou sê, ry een stok met regtig backflip. Daar is hy, nog eniekie, baie lekker, ons bly bezig, Barend het ook nou net eniekie ingesit, ek weet nie, ons het seker al 20 vis in die ochend gevang, baie lekker. Hulle gaan by sy makkelijkheid dubbelhoek strop waarmee ons barbers vang, dit is altyd belangrik om een 3-way swivel te gebruik, ek gebruik sommer die Kingfisher nummer 8, die rede vir die 3-way swivel is, want as jy gewone barrel swivel gebruik, dan kink hy terwyl jy gooi, en jy wil nie jou twee lyne teen mekaar heen. Ek gebruik sommer altyd 24 pond, want dit is die selfe wat ek gebruik op my leader, maar ek het vandag net hierdie 27 pond XX Chameleon lyn nie, maar dit is nog steeds 100%, ons het een rarige klomp barbers vandag gevang. So al wat jy doen is, ek meet hom sommer so met my hand, so 'n meter stuk lyn, en wat ek doen is, ek knoop hom heel eerst aan my 3-way swivel vas. Ek draai hem so 6 keer om die lijn, altyd belangrik om hom van achteraf deur te druk wanneer jy jou knoop stijf maak. Ek druk hom van achteraf deur, dan gee ek hom met so'n klein trekkie, en dan maak ek hom eers nat, en dan trek ek hom met vas op die 3-way. Ek meet hom nou maar net so rof weg, ek maak hom gewoonlik so tussen 400 en 500 millimeter. En het is baie belangrik om een swaarder gewig te gebruik, so ek gebruik 100 gram gewig. Cornflakes versprei hulle, dan draai ek hom weer, so 6-7 keer. Die knoop werk altyd, dit maak nie saak hoeveel keer om draai nie, solank jy hom net van achteraf neer die loopie sit. Ek gee met so'n klein trekkie, maak hom bietjie nat, en dan trek ek my gewig vas. So hier so is my gewig en nou vas op my 3-way swivel, dan sit ek hom een kant neer. En is nie altyd nodig om groot hoeke te gebruik nie. Ek vang baie keer met groot hoeke, maar hierdie visse wat ons vandag saam gebring het, is allemaal hier tussen die 300 en 400 gram. So ek wil julle wys, baie belangrik altyd as ek my eerste hoekie vastmaak, ek druk hom altyd van achteraf deur. Laat hy net voorbij die hoekie kom.
dan hou ik hem met mijn vinger vast. Hulle noem hier die Nautilus knot. Dan draai ik hem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 keer om. Maar die belangrijkste ding van die Nautilus knot is, nadat je hem gedraaid op die steeltje, druk hem altijd weer van achteraf weer die hoekse oogie. Al wat ik doe is, ik trek hem aan stijf. Ik bijt net een extra stukje lijn vast. Ach af, so dan hier lê my hoekie. Hierdie hoekie is net om die kop te dra. En dan zet ik mijn tweede hoekie aan. Druk hem weer van achteraf deur. Baie belangrijk als je tweede hoekie op je lijn zet, druk hem van achteraf deur. Dan slaat je hem af naar jouw onderste hoekie toe. Dan kijk je dat hierdie twee goedjes teenoorgestelde kant van elkaar afwijs. Ik vat altijd mijn punt van mijn hoek, sy oog, in lijn met mijn hoekse punt. Dan weet ik gaan raag lê die oomblik as ek my kop aan sit, dan druk ek net hierdie ding weer vast en ek herhaal dieselfde knoop. Die Nautilus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jy kan ook soveel keer draai soos wat jy wil. Die belangrijkste altijd is, druk om net weer van achteraf deur. Hierdie hoekse oogie. So, dan weet jy jou tweede hoekie wat lê is fixed. En jou kop gaan op je onderste hoek kom en dan hierdie hoekie staan mooi proud, is wat hulle sal sê, wanneer die vis byt. So hierdie hoek gaan die elke keer die baber in die kant van die mond slaan. En die rede hoekom ek altyd eerst my gewiggie vastmaak op die three-way, want ek wil nie my hoeklijn langer as my lijn hê wat my gewig aanhang. So al wat ek doen is, dan trek ek om deur die three-way tot hy so 100, 150 cm van my onderste hoek afhang. Byt ek net een extra stukje lijn en ek draai om weer. So ek sê 7 of 8 keer, net soveel keer soos jy wil, maak net altyd seker die knoopie kom van achteraf deur. Trek hom net so klein bietjie en ek trek hom vas. Die rede hoekom ons die hoeklijn korter maak as die lijn waar die gewig op is. In die oomblik as hierdie ding, as jy hom gooi, dan trek jy gewig voor en toe en al wat gebeur is jou kop gaan achter voorbij. So hy trek nog steeds in 'n reguit lijn en jy kan net baie verder gooi. Baie belangrijk, three-way so wil. Hierdie double hook werk definitief als ons vandag gesien, ons het feitelijk geen babers verloor nie, alhoewel ons nog steeds met een toe ou hoek vang. Brand, maak jy soveel saakie, maak jy checker jou hoeken is baie skerp en sit een dubbel ene keer aan, het werk definitief. Hy het al klomp babers so gevang en as jy hom so bou, weet ek jy gaan definitief een goeie hoek afruit op die babers. Ek het tot nou op een fillet gedip. Ons moet kyk of hy een grote baber nog kan kry in koppies. Die Maximus kom nou rarig baie goed deur. Hy het rarig een besonder groot baber gevang. Maar ek wil net vir hom sê, ek denk hy het probleme met die ring wat ek hier aan. Nee, kyk. Ou, weet nooit wat hier uitkom. Jo, ok, stiep. Het eind over, until it's over. Ja. Het hou seker so 12 uur die dag. Ons het seker eerst op by 9 uur die kant hier aangekom. Maar hierdie visse begin nou raar, want hierdie wind begin, is een lekker weste wind, baie lekker in ons gesig. En dis wat ons altyd vir die mense sê, al hou jy net een competitie tussen julle, tussen die mense wat op die oever is en wat saam toe daar is. Wees ons altyd so'n vriendskaplike competitie hou. Het bly altyd lekker, en val as jy met vriende hier so is. Ja. Ek wil, almal is excited as ek die trolle aanklip op iets. Wat is altijd zo lekker is van als je kom babers vang, of weet, as jy net specifiek kom babers jag. Dis een baie skoon babe nou vir die viskoppe wat jy aansit en die Maximus wat so stink. Weet jy nie baie groceries nie. En Maximus kom in een spray ook. So dit is nie altyd te sê jy hoef vuil te word nie, as jy hom net in die rij optel. Hij is nog veilig.
Dabbel af dat ons vandaag gekregen. Ja. Christian vraag mij nou toevallig voordat ik ons hier twee aangehaald het. Vraag, want ons het so patch gehad wat ons so vier kleinkies van die sê. Of die vraag, swim die kleinkies samen met die groot en sê ek ja, want ons het al baie keer in die verlede en dan vang die drie, vier kleinkies en even skielik kan tel jy een baie mooie baber op. Kijk hulle jagsam, kom die dam is een van die diepste damme nie, maar dat is eigenlijk een van die damme met die mooiste baber. En Maximus het even die sê. Ja, absoluut. Ek het nou nie een kop hierdie keer gebruik nie, net een fillet gesny om gesouk in Maximus en liefbe aarde, dit was nie eens die grootste byt en kyk net hier so, ja. Dit is lekker op sy vis. Ek moet sê, ek het ook Christian se raad gevolg. Ek het volgens nie so baie van die Maximus opgesit nie, maar toe ek sien hy kry dadelik 3 of 4 byte gehad voordat ons 'n byt gehad het en toe begin ek ook my koppe plat met die Maximus en soos julle kan sien hierdie water so chocolate bruin kleur is net na hierdie groot reeds het dan met definitief water gekry en die water is veilig, so dit help definitief om my ekstra geer saam met die visse in te sit, ach, saam met die koppe in te sit. Ja, gaan het wel altijd te voorraag om van hierdie iets in die lijn te kry, dat min visse wat ek het trof ook kan aftrek. Absoluut, dit was great. Manne, wat een dag op Koppiesdam. Ek dink ons het bulle gevang. Barend, jou product Maximus, onbeskryflik. Julle sal nie glo totdat julle die visse gesien het wat ons vandag gevang het nie. Barend was een amazing dag. Die wind was bietjie sleg, maar ek dink waarvoor beter kom eens gevraagd? Nee, dit is waar, Christian. Ek sê altyd die wind is jou vriend, vooral as het kom by barbers, het maak hulle bietjie actief, maar net so met die karps. Koppiesdam is rarig een van die damme wat baie mooie barbers in het en die is baie in. Maar dis nie net Koppiesdam nie, Bloemhof, Valdam, al hierdie damme het baie groot barbers. Ons hoop rarig na hierdie video wat julle gekyk het, julle het bietjie geleer met die strop en die aasaanbieding en die goeders wat ons doen. Ons het twee Facebook pages, die een van die winkel wat die Legends Pro Angling pages en dan is daar Legacy series by Barend Breed. Gaan op hierdie twee pages, stuur julle foto's vir ons as julle van hierdie produkte gebruik het, veral hierdie tyd wat die barbers byt. Neem vir ons 'n paar foto's met die barbers wat julle met Maximus gevang het. Net soos wat ons vangste met julle wil deel, wil ons ook graag julle met julle vangste met ons deel. Ons gaan dit op ons pages sit. So ons kyk uit vir julle foto's en dan kan ons bietjie praat oor daai barbers wat julle oor hierdie vakansietyd vergevang het. Ja, hierdie maand in die Oeverhengelaar het Barend ook die stroppe vir julle mooi verduidelik. Deur die vakansie kyk daarna. Daar is ook ons Facebook page soos Barend gesê het, asseblief gaan daarop en ons wil net baie dankie sê vir al die ondersteuning met die launch van Barend se Legacy series reg oor die land. Wow, baie dankie vir die ondersteuning en ons gaan aanhou om julle hierdie mooi visse te wys, om julle meer te leer. So kyk uit vir ons volgende DVD, een van die dag, gaan ons om, gaan kom skiet. So,